Daar sê, baie welkom, dit is Bybelskooltyd, Linwood Riftyd. Ek sien so uit elke week na Handelinge, ek leer self baie nuwe dinge. Wat 'n vreugde om in Godse woord met Handelinge besig te wees. Ja, ons gedagte is om op die voetspore van Godse gees te wees en te leer hoe is God besig om deur die boek Handelinge die wêreld te verander. Ja, dis die boek oor die Heilige Gees, die boek oor die opgestane Christus wat sy kerk gebruik. En ons is besig met grepe uit die boek Handelinge. Ons het verlede keer gesien, onthou jy, hoe die Heilige Gees gekom het en so 'n bietjie stil gestaan by die teologie van die Heilige Gees, hopelik. En toe so 'n bietjie gaan kyk na die Jerusalem gemeente en met name na daardie drie opsommings in Handelinge. Handelinge 2 vanaf vers 41, Handelinge 4 vanaf vers 32 en Handelinge 5 vers 11 en verder. Om 'n idee te vorm oor hoe raak die Heilige Gees se werk grond in Jerusalem. Nou, wat 'n voorreg om by hierdie reuse Lukas Handelinge stil te staan. Die grootste skrywer van die Nuwe Testament, Lukas, nou is ons by hierdie reuse boek van die Nuwe Testament, Handelinge. En soos wat ons vir mekaar sê, ons gaan nie vers vir vers, hoofstuk vir hoofstuk deur Handelinge nie. Ons probeer so 'n bietjie 'n greep kry, soos ek gesê het, op God se werk oor die afdruk van God in ons wêreld. En jy verwag sekerlik daarom meer as net 'n Bybelstudie. En daarom gaan ek so hier en daar so 'n klein bietjie dieper om so 'n bietjie die agtergrond te gee of om bietjie die teologie te gee of om so 'n bietjie die plan te gee. En dis juist die tema. Ek het so 'n paar notas vir myself wat ek vandag onder andere saam met jou wil bespreek. En ek het hulle sommer hier op 'n rekenaarskerm vasgedruk. En heel eerste wil ek graag saam met jou gesels oor 'n baie belangrike lyn in die Handelinge boek, ook in Lukas in die evangelie, naamlik die plan van God. Ons gaan nou nie by die Lukas evangelie vandag stil staan nie, maar reg deur Lukas loop dit soos 'n draad dat Jesus kom om die plan van God uit te voer. Ons kry in Lukas die groot klem op moed. Die Griekse woord dei, Jesus moed soontoe gaan en hy moed dit doen. Hy is besig om God se plan uit te voer, 'n deur te kolf, 'n gestalte te gee. God se plan is dat Jesus ly en opstaan uit die dood en so die skrifte van Israel vervul. Lukas 24. Nou, hoekom is dit lewensbelangrik om God se plan reg te verstaan? Wel, vir 'n eenvoudige rede dink ek dat dit een van die grootste gesprekke normaalweg onder Christene is en een van die grootste soektogte, die soektog na die plan of die wil van God. Self hou ek my al vir baie jare daarmee besig. As ek reg onthou, het ek al so 5 boeke daaroor probeer skrywe en probeer ek het ek al by Linwood Rif Bybelskool daaroor gehou en probeer ek dag en nag vir myself duidelikheid kry uit die Bybel wat is God se wil, God se plan. Nou, vir meeste ouens maak dit eintlik net saak wanneer hulle groot besluite in hulle lewe moet neem. Moet ek hier bly of daar? Moet ek immigreer of nie? Moet ek hierdie werk aanvaar of moet ek nie? Met wie trou ek? Ensovoorts. En mens mag natuurlik ook in sulke tye. Maar baie mense sukkel om in die Bybel duidelikheid te kry oor God se plan. En ek skryf dit toe aan een reuse misverstand. Wat is dit? Dit is hierdie ding wat in die kerk ingekruip het. In Bybelstudies, in evangelisasieprogramme, in baie preke. Hierdie een sinnetjie. God het 'n wonderlike plan vir jou lewe. Of iets in daai lyn. Nou die dag toe iemand dit weer vir my sê, toe sê ek, regtig? Jy sê God het 'n plan vir jou lewe, hoe oud is jy? Middel 40s? Nou wat het jy die vorige 40 jaar gedoen? Het jy dit nog nie agtergekom nie? Ja, maar sy so geleer, ek sê ek verstaan, maar kom ons leer mekaar reg. Soos ek altyd sê, jy kon dalk so oud geword het, maar jy moenie so verder oud word nie. Of jy kon dalk so groot geword het, maar net nie so oud word nie. My voorbeeld is altyd, sê nou maar, ek sou vir my kinders sê as hulle 5 jaar oud is, pappa en mamma het 'n wonderlike plan vir julle lewe.
dan zal hulle opgewonde wees. Sê nou ek sê het vir hulle elke dag, vir die volgende 15 jaar. Sê nou ek sê dit vir hulle as hulle getrouwd is. Sê nou ek sê dit vir hulle as hulle 40 of 50 is. Papa en mama het 'n plan vir hulle lewe. Weet julle wat gaan hulle dan so pa ma sê? Regtig? Nou wat is dit? Nie waar nie. So as jy maar net die hele tyd rondloop en sê God het 'n plan vir jou lewe. Of as jy in die kerk dit hoor. Ja, dan moet jou hand opsteek en sê dominee, pastoor, sê vir my wat is dit? Want anders wil ek my geld terug hê, my bydraes of so iets. Nee, net 'n grapje. Maar feite is God se plan is nie 'n plan vir my lewe nie. So kom ek sê dit nou eers bietjie skokkend. God het nie 'n plan vir jou lewe nie. OK? God het nie 'n plan vir jou lewe nie. God het 'n plan. Punt. En die vraag is jy met jou lewe, hoe val jy met jou lewe by God se plan in? So al hierdie ouens wat gesê het God het 'n plan vir jou lewe is verkeerd. Hulle moes gesê het God het 'n wonderlike plan. Kom ons werk uit hoe jy met jou lewe by God se plan inval en lewenslang God se plan, sy wil uitlewe. Maak dit sin? Ja. Nou kom ons gaan kyk. Ek het sommer in hierdie ou Griekse konkordansie van my nou terwyl ek ook voorberei het, het ek hy weeg 'n ton. Het ek sommer so 'n bietjie weer gaan kyk na al die voorkomste van die woord boule, een van die Griekse woorde wat vir God se plan gebruik word. En ek sien dit kom met betrekking tot God, sommer so 4 keer in Handelinge voor. Ag, en hierdie is net my nota, so ek loer gou daarop. Handelinge 2 vers 23. Hoor ek die eerste keer in die Handelinge boek van God se plan. En ek sal nou terugkom, want ons gaan nou so 'n bietjie oor die toesprake in Handelinge praat. Maar Petrus is aan die woord en hy op Pinksterdag, en dan sê in Handelinge 2 vers 23, God het besluit en vooruit bepaal om hom, dis nou Jesus, in julle uit te lewer, en julle het hom deur heidene aan die kruis laat spyker en hom doodgemaak. So God se plan was die lydingspad van Jesus. Jesus is nie 'n slagoffer nie, hy is nie 'n produk van die noodlot nie, dis deel van God se plan, die kruis en die opstanding. Handelinge 4 vers 28, hoor ek weer 'n keer van God se plan. Dis die gelowiges wat aan die gebid is en wat swaar kry in Jerusalem. En terwyl hulle bid, sê hulle dat vers 27, dit is werklik in hierdie stad wat gebeur het. Herodes en Pilatus het met heidene nasies en die volk Israel saamgespan teen u dienaar Jesus wat deur u gesalf is. En hulle het alles gedoen wat hy vooruit beskik het. Met ander woorde, die lyding van Jesus, sê die gelowiges in gebed vir God, is sy plan. Goed, Handelinge 5 vers 38 tot 39, hoor ek weer 'n keer van die plan van God. Petrus is besig met 'n toespraak en hy sê dan en net daarna, nadat hy klaar is, is Gamaliel aan die praat. En nou sê Gamaliel die volgende vir die Joodse raad, nadat Petrus nou gevang is. Wat die huidige geval betref, dis nou Petrus hulle, my raad aan julle is, laat staan hierdie mense en los hulle. Want as hulle wil, want as wat hulle wil en wat hulle doen mense werk, is daar niks van kom nie. Maar as dit van God afkom, sal julle dit nie kan keer nie. Moenie dat dit later blyk dat jy teen God gestry het nie. So Gamaliel sê, as dit die raad van God is, wat nou gebeur deur die apostels, moenie terugdruk nie. En Handelinge 13 vers 36, wanneer Paulus nou aan die woord is, daar op die eerste sendingreis, dan is hy besig om te preek, en dan sê hy in vers 36, en volgens die besluit van God het Dawid gesterwe nadat hy die mense van sy tyd gedien het, maar Jesus se liggaam het nie vergaan nie. So vriende, dis duidelik, God se plan is Jesus. Dis wat Jesus self sê in Johannes 6, my gunsteling teks oor God se wil in die hele Bybel, en die gunsteling teks wat niemand lees wat God se wil soek nie. Ek vra vir elke ou wat vir my sê wat is God se wil, lees Johannes 6 vers 38 tot 40. Het jy al?
Daar sê Jesus, ek het nie gekom om my eie wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat hy elkeen wat in my glo, sal opwek op die laaste dag. En dan word het weer een keer amper in dieselfde woorde gesê in vers 40. Die Bybel weet, Godse plan is Jesus. So as jy Handelinge lees, Handelinge 1 tot 28, is daar een vraag. Hoe is die plan van God bezig om te gebeur? Eerstens, die plan is Jesus. Tweedens, die kruis is in die sentrum van die sentrum van Godse plan. Wat gebeur rondom die kruis? O, kom ons kyk 'n bietjie, kom ons kyk 'n bietjie. En nou wil ek graag 'n volgende tree gee om te wys hoe die plan uitrol en ek wil so onthou, so sal jy nou vir 'n oomblik gou saam met my net die plan van God onthou. Ons sê vir mekaar die plan is Jesus en ek wil nou graag net 'n volgende tema aanraak. Ek hoop jy hoef nie daar te lees nie, net my notas, die toesprake in Handelinge. Die toesprake in Handelinge. Nou, Handelinge het 28 hoofstukke. Breedweg onthou jy? Hoofstuk 1 tot hier by 8 vers 3 ongeveer, speel af in Jerusalem. Dan hoofstuk 8 vers 3 tot hier by die middel van 11, speel 'n bietjie af so in Joppe en in Samaria. En dan het ons weer een keer een fokus op Jerusalem en dan terug na Antiochië toe, die eerste sendingreis. En dan is die kerk so op Paulus' route van Handelinge 11 min of meer tot Handelinge 28. Maar in hierdie 28 hoofstukke, wat so tussen Jerusalem afspeel, eerste 8 hoofstukke, ons het weer in 11 en 12, weer in hoofstuk 21-22 gebeur in Jerusalem, het ons 'n groot klomp toesprake. Trouwens, as ek reg getel het in Jerusalem, en dis nogal belangrik, in Jerusalem het ons 1, 2, 3, 4, 5 toesprake, groot toesprake, waar Christene, die apostels en Stefanus besig is om die evangelie bekend te stel. Ons noem het toesprake, ons sou kon sê preke, redes, verdedigings, wat ook al. Maar ons het 5, kom ons noem het toesprake, nie formele speeches nie, prediking, aankondigings, verkondiging van Christus teenoor nie gelowiges. En dan het ons elders in Handelinge 1, 2, 3 groot ander toesprake. So min of meer 5 in Jerusalem en nog 3 elders in Jerusalem groot toesprake. In Handelinge 13 is Paulus juis in Antiochië in Pisidie en dan sy preek, sy toespraak, sy rede wat hy hou om vir mense te vertel van Christus. Dan sy baie beroemde Areopagus rede in Athene en dan uiteindelik ook sy groot rede in Caesarea Maritima voor Agrippa as hy hom op die keizer beroep het. So van die 28 hoofstukke, 7 groot toesprake. En as jy nou Handelinge 7 lees waar Stefanus homself verdedig voor die Joodse raad, dan het jy die langste enkele hoofstuk in die hele Nuwe Testament, waar Stefanus vir amper 53 verse net in sy toespraak, waar hy besig is om die evangelie uit te dra. Nou kom ons kyk so bietjie, of ons nou hierdie twee lyne aan mekaar kan trek. Handelinge wil werk met die plan van God. Ons het sommer net die 4 verse of wat letterlik daai woord gebruik, het ons vinnig gaan kyk en ons sien dit staan sentraal gekoppel, vasgemaak aan Jesus Christus. So Jesus Christus en die plan van God is een en dieselfde. Die Lukas Evangelie, die hele verhaal van Jesus tot by sy kruis, sy opstanding, die groot klem dat dit die skrifte vervul, en in die Handelinge boek, die uitrol van Godse plan. Godse plan is dat Jesus se kruisiging en sy opstanding saam met die koms van die Heilige Gees wêreldwyd geglo, verkondig geglo en in die nuwe kerk wat uitrol
gestalte moet krijgen. So, Godse plan in een netedop. Nou, hoe gebeur het? En daarom die preke, die toesprake, die bekendmaak van Godse wil. En in Jerusalem is die plek hoe dit gebeur. Nou is die vraag met ander woorde, so hoe gaan Godse plan in Handelinge grond raak? Ja, ons weet die Heilige Gees kom, wat is die belofte van die Heilige Gees, Handelinge 1 vers 8? Julle sal krag ontvang en julle sal my getuies wees. En daarom het Lukas soveel klem op wat ek noem toesprake. 8 van hulle, 8 reuses. Daar is nog korteres en daar is een paar andere. Je het in Handelinge 19 nog die groot toespraak van die stadsklerk van Efese, waar we ons ook sal staan op een later geleentheid. Maar christene, se manier, se hoofmanier om die evangelie uit te dra, om die plan van God uit te voeren, om medewerkers te wees, as ek 1 Korintiërs 4 se taal kan gebruik, van die plan van God, is mond, praat, loop en praat. En ons gaan nog heel wat met mekaar praat later, oor die pad, die hodos, die routes van Paulus. En as ek so 'n bietjie in detail saam met jou kyk, oor hoe Paulus sy reise aangepak het, hoe sendingreise gebeur het, die vermoeiendheid daarvan, die briljantheid daarvan, die totale nieuwe creatieve manier, wat daar nog net nooit was nie, om een beweging wereldwijd uit te vat. Al wat ou Israël kon droom, die profete, dele van die oud-testamentiese profete, Jesaja en sovoort, sê die verwachting gehad, die nasie sal maar Jerusalem toe kom. Maar het nie eintlik 'n plan gehad, hoe nie. Maar Paulus het 'n plan, as die Gees kom, dan sê Paulus, daar is nou net een ding, jy trek jou skoene aan, en jy vat die pad, en jy loop die evangelie die wereld vol. Met die evangelie in jou hart, jou mond oop en aan die brand vir Jesus, jou skoenveter styf vastgemaak, vat jy die pad die wereld vol. Maar dit begin met getuienis in Jerusalem. So die apostels, kom ons vat 'n bietjie Petrus, hulle is 'n paar van die toesprake in Handelinge 2, die belangrike grondvest toespraak van, of preek as jy wil, wat die kerk in Jerusalem plant, Handelinge 2, ek net greep uit dit uit al, want soos ek sê, ons kan nie na allemaal kyk nie, maar ek wil sommer net so, saam met jou stap deur Handelinge 2, 3, 4, 7 en uiteindelik Paulus se toespraak terug in Jerusalem, die 5 Jerusalem toespraak, Handelinge 2, want nou sien ons hoe die plan van God uitrol. En nou sien jy wat is die plan van God, en nou sien jy wat doen een getuie, en nou moet jy en ek leer om het achterna te doen. O ja, laat ek net dit sê. Dis mos nou een van die opdragte van die Here, dat ons sy getuies moet wees. En ons sukkel daarmee, ek weet nie van jou nie, maar ek sukkel daarmee, ek sukkel my lewe lang daarmee. Ek kry dit nou nog nie mooi reg nie, want ek is so bietjie ek weet nie of ek dit mag sê nie, maar as ek dit kon gesê het, sou ek wou gesê het, ek is maar so bietjie geïntimideer gewees deur evangelisasie. Want vir my kom het aldag vreemd voor om mense as objekte te hanteer, verlore objekte. Dan moet ek hulle soek, hulle vind, en dan moet ek hulle in 'n kerk sit en dan aanbeweeg om ander objekte te vind. Mense is vir my regte mense. Is jy maar net objekte wat ek moet red en vind en aanbeweeg nie. Hit and run nie. Ek het so jaar of wat terug een boek geskryf met die titel, hy staan daar aan die kant op my ander boek raak, Kruisstyl, Jesusin, waar ek juist saam met gelowiges eie tyds wil nadink oor hoe ek die onverdunde evangelie op realistiese, praktiese maniere hier en nou kan uitdra. En ek moes een paar dinge vir myself sê, en ek het dit ook by Handelinge geleer. As jy een getuie is, moet jy eers weet, wat doen een getuie? Jy leg getuienis af van een gebeure. Hoor mooi, jy vertel nie in die eerste plek jou eie story nie. Jy vertel die story, en jy hoor nou, excuse, dat ek net recht sê, ek bedoel story, ek bedoel die narratief, die ware verhaal, die evangelie, maar terwille net van, jy vertel iemand anders een story. Dis toch wat een getuie in die hof doen. Jy word ingeroep door een rechter, en dan sê die rechter, leg getuienis af van wat jy gesien het, dan vertel jy die story van, sê nou maar, jy het een ongeluk beleef.
of je het een misdaad beleef, dan vertel jy feitelijk correct. En een betrouwbare getuie leer betrouwbare getuienis af van die correctheid van die verhaal. Jy is niet geroep om straatvechter te wees nie. Dit het my al baie vry gemaakt. As ouwens my so sê, ons moet nou opstaan vir die Here, dan sê ek, nie, ons moet getuig vir hom. En ander ons klink vir my soos regte straatvechters. Want ou laas jaar toe, toe daar by een Natalse skool kunstuitbeeldings was, dat partij Christene kwaad gemaakt het, was ek verstom toe ek op Facebook gesien het, hoe partij mense sê, hulle gaan die skool afbrand. Toe dink ek, dit is nie hoe een Christen getuig nie. En net nou die dag weer toe iemand vir my sê, ons moet by die moslems leer om op te staan. Toe sê ek, meneer, word dan een moslem as dit jou so beindruk. Ek is geroep om een getuie te wees. Ek is geroep om 1 Petrus 2 vers 17 en verder te doen. Hierin het Christus vir julle een voorbeeld gestel. Soos wat hy toe hy gekruisig het, nie beledig het toe hy beledig is nie. Nie beklei het toe hy benadeel is nie. So is jy een getuie vir die Here. So ek is nie een bekleier nie. Ek verdedig nie God nie, ek is nie sy advokaat nie, die Heilige Gees is. So as ouwens vir my sê, jylle daar ons verdraai die Bybel, en ek, dan verdedig ek nie God nie, so ek is net bezig om te sê, getuie, die getuienis af van Christus, jy beklei nie vir God nie, jy is nie sy straatvechter nie, jy sien nie mense reg en sien hulle op hulle plek en kyk of jy gewen het as jy getuig het nie. Jesus nie gesê, ons gaan hofsake wen as ons vir hom getuig, as ons voor hove gesleep word nie. Maar ons gaan vir hom getuienis aflee. Ons is ook nie sy advokaat en ek verdedig nie God nie. God het nie verdediging nodig nie. Hy het 'n advokaat, ne? Handelinge, skies, Johannes 14, Johannes 16, die Heilige Gees, die Parakletos. Het is toch wat die woord advokaat ook beteken, die verdediger van God. Ek is die getuie. En ek lee een keerige getuienis af. So ek... Ek is nie bezig om my eie storiekies te vertel nie, ek is nie bezig om te beklei God se vechter nie, sy straatvechter nie, ek is nie God se advokaat nie, ek is ook nie sy arrestatiebeamte nie. Sjoe, toe ek so jong dominiekie was, het ek gedink, ek gaan getuienis aflei, ek gaan mense leer om hierdie woord so lief te hê, dat het so seëning sal wees. En al wat ek toe hoor die hele tyd, ek moet mense gaan fix en regkry. En ek moet op huisbesoek die verlore mense nou een bykie gaan so paar geestelike klappe gee of iets, ek weet nie. Ek onthou, en ek het dit al vertel, toe een man een dag vir my sê, ek moet bykie die gemeente kom regrik, sê ek, meneer, ek is nie een geestelike chiropractor nie, ek ruk nie aan enige iemand nie, en ek sien niemand reg nie, en ek fix niemand nie. Ek vertel en ek leek keerige getuienis af van die geloof, van die hoop wat in my is. 1 Petrus 3 sê daarby waar vers 15, 16, 17, jylle moet bereid wees om getuienis af te lê van die hoop wat in jylle is. Maar dan sê Petrus, doen dit sober, doen dit keerig. Die boek wat ek geskryf het, kry styl, Jesus in, kry Jesus' styl. Wees keerig, wees magneties. Sien my werk om ouwens te boks nie, om hulle reg te sien nie. Mense moet iets van die liefde, die aroma, van Jesus beleef. Onthou jy 2 Korinte 2:14, jylle as die aroma, wat deur Christus vir God gebrand word, die wierook, jylle gee een lieflike geur af. En daarom vertel Handelinge, terug na Handelinge, die plan van God, wat is die plan van God? Jesus' kruisiging, die plan is dat hierdie verhaal die wêreld moet ingaan. Hoe gebeur dit? Jy lê getuienis af. Wat is die belangrikste wapen van een getuie, ek bedoel een wapen in aanhalingstekens, mond, jy praat die goeie nuus. Soos Paulus sê, en Jesaja sê, hoe lieflik klink die voetstappe van hulle, wat die mooie nuus bring, die goeie nuus bring. Ek het al verrind die waartekie na Christene geluister, en dink ek, trek net uit julle skoene, julle raas, julle bring nie goeie nuus nie, julle bring net weer oordeel en hooploosheid. So, nou is Petrus aan die preek op Pinksterdag, en hy is bezig in die 5 toesprake om God se plan uit te rol. En hoe doen hy dit? Hy kom aan die woord, krag, om 'n getuie te wees. Handelinge 1, jylle sal krag ontvang om te getuig. Dis die eerste teken van krag. O ja, jy kan later lees in 2 Timoteus 1, dat ons ook krag het om te volhard.
dat kracht niet net praatkracht is nie, maar vastbijtkracht, sê Paulus. Hy sê, hy het die kracht om die tromp te volhard, as is, om te lyfe Christus. Maar Petrus is aan die woord, ons het laatst week ook daarby stilgestaan, hy haal die boek Joël aan, so dis my eerste belangrike ding wat ek opmerk, recht door al die toesprake, word die Bijbel aangehaal. Ons ken het as die Oud Testament, die Nieuwe Testamentiese Christene, dit was hulle Bijbel. So sal het wees, soos wat die profeet Joël gesê het, Handelinge 2 vers 16. So een profeet ken Godse woord. Dis mos wat Jesus doen in Lukas 24, onthou jy, as hy daar vers 13 tot 35 saam met die Emmausgangers loop, dan praat hy die skrif, en dan sê hy twee Emmausgangers later vir mekaar, ja, het ons harte nie vuur gevat, vlam gevat, aan die brand geslaan, toe hy die skrif uit met ons gepraat het. Ons het die Bijbel afgewater, tot een paar quotes. Die ergste wat my al een keer oorgekom het, so ruk gelede waar ek by gemeente moest spreek, maak die saak waar nie. Ek was te geskok, het een dame my gebel van die kerkkantoor en gevraag, gaan ek die Bijbel lees as ek preek? En indien wel, wat die tekst sal ek lees? Ek het gedocht, is Leon Schuster grappie, dat hulle my toets en ek het gekyk, waar is die kameras? En ek het gesê, wat bedoel jy? Wil jy vir my sê, jylle lees nie uit die Bijbel nie. Jylle is nie bezig met skrif uitleg nie. Toe weet sy nie so mooi wat moet sê, nie sê nie, hulle het maar so sulke gesprekke oor die Bijbel. En so nou dan tref hy die Bijbel. Maar wanneer jy getuie is, oe, is jy deurdrenk met die skrif. Dit loop uit jou uit, dit lek Bijbel, jy lek Godse woord. En daarom, Petrus staan net op en daar begin hy die skrif uitpraat. So, daar sê hy. Israeliete vers 22, luister na die woorde, die volgende wat ek getuie doen, God het Jesus van Nazareth aan julle bekendgestel, deur krachtige dade, wonders en tekens, wat God om by julle laat doen het. En nou weet julle, ek het dit nou gelees, vers 23, hy het vooruit bepaal, om hom in julle uit te lever, en hy is gekruisig, maar God het hom van die smarte van die dood verlos, en hom het die dood laat opstaan. Nou haal Petrus weer die Bijbel aan, hy haal David aan, van hom sê David, haal hy Psalm 16 aan, dit is Handelinge 2 vers 25, ek het die Heere altyd voor oe, hy is aan my rechterhand, en dan verduidelik Petrus, soos hy vat die Oud Testament, hy leed dit uit, hy leed Joël uit, hy praat oor Christus, dan praat hy oor David, dan leed hy dit uit, vers 29, David is dood, hy sy graf is hier by ons, maar Christus het opgestaan uit die dood. Sy lichaam sal nie die dode ryk tref nie. God het Jesus uit die dood laat opstaan. Ons is getuies hiervan. Ons is getuies hiervan. Hy is verhoog aan die regterhand van God en hy die Heilige Gees uitgestort. Maar haal hy weer een keer David aan. En dan die toepassing, die hele Israel moet nou vast en seker weet, God het hier die Jesus wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaakt. Dis wat die getuie doen. Christus, kom ons vat eers die Oud Testament. Die Oud Testament het een bepaalde boodskap. Christus vervul dit. Hy is die gekruisigdheid opgestaan en ons leeg getuienis daarvan af. En as die mense dan vraag of reageer, dan reageer die apostels die ooreenkomstig. Die eerste mense is diep getref vers 37, wat moet ons doen? Bekeer jylle, laat jylle gedoop word, en dan begin hulle heel hartig toelee op die evangelie. So dis wat die getuie doen. So, ons sien die plan van God is Christus. In Handelinge is die plan van God dat die kerk hierdie boodskap verkondig en dat daar geloofsgemeenskappe vorm. Nou sien ons kort en krachtig hoe Petrus dit doen. Die eerste toespraak in Handelinge. Bekendstel van Jesus uit die Bijbel. Hy is die vervulling van die Bijbel. Hy is opgestaan. Hy is opgewek uit die dood. Hy is nou die Here. Die dood kan hom nie hou nie. So dis die kern van die kern. Christus gekruisig, begrawe en opgewek. En nou die Here. En hy sit nou aan die regterhand van die Vader. Hy is die Here. Hy is die Messias. En dan vorm daar een geloofsgemeenskap rondom dit. Handelinge 3.
Is dit reg? Ons het nog so 10 minute, dan gaan ons breek vir koffie. Reg so. Okay, goed. Laaste 10 minute. Goed. Nou sien ons in Handelinge 3, Petrus hulle begin hierdie evangelie nou uitdra. Hy is, dit begin met 'n narratief. Lukas doen het so mooi, ons het al gesien, Lukas het toesprake in Handelinge, ons het hierdie kort opsommings, en dan het hy net 'n gewone narratief wat lei na 'n toespraak. So, eenmiddag 3 uur, Handelinge 3 vers 1, dis gebedstyd in die tempel, is Petrus en Johannes daar. Hulle loop hierdie man raak, wat verlam is, by die mooi poort, en hy vra geld, maar Petrus sê van die bekende woorde, Handelinge 3 vers 6, ek het nie geld nie, mag hem vir jou, dit wat ek het, gee ek vir jou. Sjoe, dis mooi. In die naam van Jesus Christus, van Nazareth, staan op en loop. En dan staan die man op en hy loop, en almal sien dit en almal jubel. Ja, so wonderwerke gebeur ook deur die apostels. Dit loop recht deur Handelinge saam met die apostels, minder by Paulus, interessant genoeg. Maar die wonderwerke geskied nou in die naam van Jesus Christus. Dit geskiet nooit in die apostelse naam nie. Dis juist die probleem in Handelinge 13, sal ons nog sien in Pisidie, wanneer Paulus een man die gezond maak, dat die skare hom as een god begin beskou en vir Barnabas. Daarom hierdie duidelike afstand moet geen eer aan ons gee nie. Dis Jesus Christus in sy naam dat het gebeur. En dan het Paulus, dan kom maar een groot klomp mense by mekaar. Dit is onmiddellik hoofnuus hierdie genesing. En ek lees in Handelinge 3 vanaf vers 11, dat Petrus onmiddellik een volgende toespraak, preek, leerrede het. Vers 12, toe Petrus dit sien, het hy hulle toegespreek. Israeliete, hoekom is julle verbaas hieroor? Dink julle dis in ons eie krag? Dan gaan hy onmiddellik weer, hy leg getuienis af, die God van Abraham, Isaac, Jacob, van ons voorvaders, het aan Jesus sy dienaar goddelike eer gegee. Julle het hom uitgelewer aan Pilatus, hy was heilig en opreg, vers 14, maar julle het vir hom, vers 15, die leidsman na die ewige lewe toe, die mooi Griekse woord, verwerp, hy is dood, God het hom opgewek, en dit is hierdie Jesus. So, nou het ek weer, die plan van God, die toespraak, en hoe doen ons dit? So, die kerk het nou tot stand gekom, daar is een handeling waar een gelowe, waar een siek man genees word. Dis hoofnuus, onmiddellik weer die apostels, ons is getuies, ons is nie celebrities nie. Al hierdie kerk celebrities die is daar. Ons is bekendmakers van die goeie nuus van God. En onmiddellik die preek, getuie, terug na Abraham toe, dit is Abraham, Isaac, Jacob, uit hom, hulle uit, kom Christus, gekruisig, opgestaan, en hier die levende Jesus, die levende Christus, hy is nie dood nie, hy is by ons, die opgestane Here, deur geloof van hom, het hierdie geneesing plaasgevind. En dan verduidelik Petrus verder, dis deur onkunde, dat mense hom gekruisig het, die Jode, vers 19, maar bekeer julle, dan sal God julle sondes vergewe. Dit word die getuienis. En dan sal weer een uitleg, vanaf uit die Ou Testamentiese skrifte, dan word Moses aangehaal, so terwyl hy in Handelinge 2 Joel aanhaal, en David sterk aanhaal, word Abraham nou sterk aangehaal in sy toespraak, en Moses, en dan die sterk oproep, dat hierdie dienaar, hierdie nuwe diensknegt, Christus wat nou geïdentificeer word as Here, as leidsman, as Christus, hy gebruik sulke mooie terme, die leidsman van ons geloof, Handelinge 3 vers 15, die selfe beeld wat die Hebreërsbrief gebruik, hy is die begin en die voleinder, hy is die voorpad, die voorloper van ons geloof, hy is die Christus, Handelinge 3 vers 17, hy is deur God aangewys as die Messias, Handelinge 3 vers 20, hy is die profeet, Handelinge 3 vers 22, en Lukas is Jesus ook een profeet, die profeet van God, hy is die profeet, hoofletter, die ware profeet, vers 23, elkeen wat nie die profeet gehoorsaam nie, moet
van die volk afgesny word, het Leviticus 23 gesê. En al die profete van Samuel af het verkondig wat gaan gebeur. En dis nou in vervulling. Abraham het gesê, word aangehaal vers 26. En daarom is Jesus ook die dienskneg van die Here, wat gestuur is vers 26 om een groot seën te wees, om mense terug te bring van die verkeerde paaie. Is mooi, nee? Wow, wow. Godse plan, wat is dit? Jesus. Hoe rol Godse plan uit? Prediking. Wat, wie doen dit? Getuies. Wie is getuies? Apostels en elkeen, ons ook. Getuies is nie straatvechters, advokate, verdedigers, regsieners nie. Ons leg getuienis af van Christus. Hoe doen ons dit? Ons gebruik die Bijbel. Ons ken die Bijbel, ons koppel Jesus aan die Bijbel. Handelinge 2 word het gekoppel aan Joël, David. Handelinge 3, Petrus hulle bring een gemeente in Here se naam tot stand, af in die wonderwerk plaas, die wonderwerk word onmiddellik die eer aan Christus gegee, dan hou hy een toespraak. Wat doen hy in sy toespraak? Moet nie focus op ons sit nie, dit gaan oor Christus. Wie is hy? Die een van wie Abraham en Moses vertel het. Hy is die Messias. Hy is die dienaar van God, hy is die voorbereider, hy is die ware Here. En as jy in hom glo, dan vers 26, daarom het God sy dienaar na die wêreld toe laat kom, en om heel eerste na julle toe gestuur, om vir julle tot 'n seën te wees, deur julle van julle verkeerde paaie terug te bring. Dit is die tweede groot toespraak. Derde een, Handelinge 4. Petrus is nog so besig om te preek, of alle chaos breek los by die tempel. Die godsdienstige Sanhedrin, die Sadduseërs, hulle die tempelwagte laat hulle vang. Kyk, die tempel, ons het nog so 'n blikkie voor koffie, ja. Die tempel in Jerusalem het 'n eie polisiemag gehad. En hulle het seker gemaak dat dinge op die tempel veilig is. En die tempel is reusagtig, daar kon duisende, duisende mense in die tempel van Herodes die grootste staan. En onmiddellik, toe hulle sien hier so 'n dingetjie aan die gebeur, het die tempel sy eie soldate ingegryp. Die Romeine het ook 'n fort Antonia gehad, waar Jesus voor Pontius Pilatus verskyn het, onthou jy, Lukas 23. Maar hierdie is nou die tempel sy eie soldate. En Petrus en Johannes word onmiddellik gearresteer, die twee apostels, Handelinge 4 vers 3. Hulle word toegesluit, hulle is in die tronk. Nou ons weet, daar is ook 'n tronk by die hoëpriesterse huis waar Jesus gegeesel is, maar in elk geval hulle is hier aangehou. Volgenoggend vroeg, Handelinge 4 vers 5, is daar 'n spesiale Joodse raad. Die Joodse raad, 70 lede en die hoëpriester, hulle is die godsdienstige hoofde, bestaande uit die hoëpriester, fariseers en sadduseers en familiehoofde. En dis precies wat ons hoor in Handelinge 4 vers 5. Die hoëpriester Annas en Caiaphas, Johannes, Alexander en al die lede van die hoëpriesterlike families was daar. Nou word Petrus ondervra en dit word 'n geleentheid. So die eerste toespraak is evangelisasie. Die tweede toespraak in Handelinge 3, evangelisasie. Die derde toespraak in Handelinge is 'n verdediging van die evangelie, as jy wil. 'N apologie. Apologia beteken 'n deurdagte Christelike verduideliking van waaroor die evangelie gaan. Dis nie ekskuus apologie nie, dit is 'n verdediging deur 'n getuie, nie deur 'n advokaat nie. Raadslede, Petrus vol van die Heilige Gees. Hier kom die ding. Jesus het ons beloof in Matteus 10, Lukas 10. Jy moet nie bang wees nie, my Gees sal julle lei. Raadslede, julle verhoor 'n man, julle weet, julle almal in die hele Israel moet weet, dat het in die naam van Jesus Christus van Nazareth is, dat hy voor julle staan. Die Jesus wat julle gekruisig het, maar wat God het die dood opgewek het. Dan haal hy onmiddellik die Ou Testament aan, die baie beroemde Psalm 118, wat Jesus gebruik, wat Paulus gebruik, en wat nou hier gebruik word. Die hoeksteen, die belangrikste klip wat verwerp is, hy het nou die belangrikste klip geword. Hy bring verlossing, Handelinge 4 vers 12, niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee waardeur die mense wat God wil hê dat ons deur verlos sal word nie. Met
toe is die Joodse raad geskok deur hierdie eenvoudige mense, ongeleerde vissermanne, en wat hierdie kragtige getuienis het. Dan verbied hulle om verder te praat oor Jesus. Die apostels weier, hulle sê, hulle is weer laat inkom, Handeling 4:18, hulle is beveel om niks verder te sê nie, en dan sê Petrus sy groot woorde, julle moet self maar besluit wat reg is, om aan God gehoorsaam te wees, of aan julle. Ons is het onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Toe is hulle weg, nadat hulle baie gedreig is deur die Joodse raad, en daar het baie mense tot bekering gekom, en allemaal het gejubel en gejuig. So die derde toespraak is een verdediging deur getuies. Hier is die evangelie, hier is die non-negotiables. Jesus is die Here, hy is gekruisig, hy het opgestaan, daar is geen ander redding onder die son, behalwe deur Jesus nie. As julle vir ons sê ons moet stil bly, ons kan nie. Hierdie is die ononderhandelbare pilaar van die Christendom.